Die Winsynspan was by 10X Investments in Kaapstad om meer uit te vind oor hulle besigheid. Die gemiddelde persoon in Suid-Afrika verstaan of hy dink sy finansies moet verskriklik kompleks is, maar dit hoef glad nie so kompleks te wees nie, maar hy vind dit kompleks en die industrie het dit kompleks gemaak. As jy jou fooie probeer analyseer op 'n maandelikse staat, dit is fisies onmoontlik. Dit is letterlik onmoontlik en dit is al 10x klein bietjie anders te probeer wees deur letterlik alles uit te lê en net vir jou te wys wat jy betaal en dit eenvoudig te maak en die kliënt te bemagtig. Ons het al gevind as 'n kliënt homself bemagtig meer betrokke raak in die hele proses, dan kan hy 'n beter ingeligte keuse maak. As die kliënt meer bewus is van waar hy sy geld belê, wat sy fooi betaal, dan sal hy bewus wees dat die normale opsie, die bekende opsie, nie altyd die regte opsie is nie. Ons model is gebou op wat Vanguard in Amerika gedoen het. Ons het jou normale retirement annuity, wat 'n produk is waarin jy kan belê voor aftrede en daar is groot belastingvoordele as jy daai produk belê. Dan het ons jou normale preserveringsfondse, as jy sê maar van 'n maatskappy se pensioenfonds of van 'n provident fund skryf waar jy jou geld kan preserveer en dan het ons ook jou living annuity, wat 'n produk is vir na aftrede. As mense aan aftrede dink, dan wil meeste beleggers hulle geld na een van die groot maatskappye toe vat. So ek dink in Suid-Afrika alleen is al oor 1600 fondse. Nou, ons argument is, hoe weet die gemiddelde persoon in die publiek wat se fonds om te kies? By 10X probeer ons daai idee te challenge. 25 jaar terug het die National Treasury gesê net 5% van die populasie in Suid-Afrika kan aftree. In Februarie het een van die groot beleggingshuise in die land uitgekom met 'n statistiek wat gesê het net 5% van die mense kan nog steeds aftree. So as die industrie nie in 25 jaar verander het nie, dan sê ons hoekom nie? En dan moet mens dalk na ander oplossings kyk. So ons gee jou een oplossing oor 'n verskeidenheid reeks van produkte. Ons een oplossing het die regte bateallokasie, dis 'n passiewe fonds, dis 'n laagkoste produk en jy kan direk na ons toe kom. Jy kort nie 'n finansiële adviseur nie, jy kan deur 'n finansiële adviseur kom, maar ons voel dit is die groot verskil tussen ons oor baie van die ander groter firmas. By ons het ons 'n langtermynplan en ons fokus op die dinge wat ons kan beheer. Stap 1 vir 'n jong mens wat dink aan aftrede sal net wees om te begin spaar. Want 'n jong mens se grootste voordeel is tyd. Hy het tyd aan sy kant, hy het 'n lang tydshorison en dit is meer belangrik as enigiets anders. So belê oor 'n lang tydshorison en hou jou fooie so laag moontlik. 'n Finansiële adviseur se doel in jou oë is om vir jou die regte fonds uit te kies. Ons stem glad nie saam daarmee nie. Want ons weet om die regte fonds te kies is amper onmoontlik. Maar as die finansiële adviseur meer met 'n plan kom en sê ons gaan soveel spaar vir so lank en hy help eintlik om die kliënt se emosies te beheer, dan is 'n finansiële adviseur die regte ding om te doen. Mense moet regtig hulle finansiële adviseurs challenge en uitvind wat is hulle effective annual cost. Effective annual cost is 'n industrie norme term wat die regering geskep het of Assisa dit geskep en elke finansiële adviseur, elke finansiële instansie moet daai fooie vir jou kan verskaf en dit breek al jou kostes uit. En as jy daai kostes sien, dan kan jy begin analiseer. Het ek 'n beter oplossing? Is al moontlik 'n beter oplossing op 'n ander plek? Betaal ek te veel? Betaal ek te min? Maar jy weet, moet asseblief nie laat iemand net vir jou sê jy betaal dit of nee, ons skryf jou afslag of dit is hoe dit werk nie, want dit is nie hoe dit werk nie. Hulle moet jou fooie vir jou op papier kan neersit en ons sal die somme vir jou maak. Ek is opgewonde oor die toekoms van Suid-Afrika en die rede hoekom ek dit sê is Suid-Afrika het nog altyd hierdie manier gekry, maak nie saak hoe donker die toekoms lyk nie. Hy kry dit net altyd reg om op te staan en is 'n baie weerstandige land. Wat baie min mense in Suid-Afrika weet, is dat oor die afgelope 100 jaar in US dollar terme het Suid-Afrika die hoogste opbrengs van alle aandelemarke in die wêreld. So as dit jou nie opgewonde maak nie en as dit jou nie hoop gee vir die land nie, dan weet ek nie. Baie dankie dat jy vanaand saam ingeskakel het. Onthou, jy kan vir ons 'n e-pos na winsyn@aktueel.tv stuur. Ons hoor graag van julle. Ons sien mekaar weer volgende week. Tot dan, mooi bly en goeienaand.